Welkom terug by Môre onder die soeplig, waar ons die idees ondersoek wat môre vorm gee. Vandag staan ons op die rand van 'n konsep wat tegelyk opwindend en ontstellend is, die tegnologiese singulariteit. Die woord singulariteit klink soos iets uit astrofisika, 'n punt waar die bekende wette van die heelal ineenstort. En in 'n sekere sin is dit presies wat dit beteken in tegnologiese terme. Die idee is gewild gemaak deur futuriste soos Ray Kurzweil en wiskundiges soos Vernon Winger. Dit verwys na 'n hipotetiese oomblik wanneer kunsmatige intelligensie menslike intelligensie oortref en dan begin homself te verbeter teen 'n tempo wat buite menslike begrip versnel. Met ander woorde, 'n punt van onomkeerbare eksponensiële verandering. Maar hier begin die debat. Is die singulariteit 'n enkele dramatiese gebeurtenis? Of is dit 'n proses, 'n reeks versnellerende fases wat reeds aan die gang is? Kom ons begin by die definisie. In sy eenvoudigste vorm beteken die singulariteit dat masjiene nie net slim is nie, maar slimmer as ons en dat hulle op hulle eie intelligensie kan opgradeer sonder direkte menslike beheer. Sodra KI-stelsels sy eie argitektuur begin ontwerp en verbeter, ontstaan 'n terugvoerlus. Beter intelligensie skep nog beter intelligensie. Dit is wat sommige intelligensie-ontploffing noem. Per dekades was dit spekulatief, maar vandag is die gesprek anders. Die opkoms van die groot taalmodelle soos ChatGPT het gewys dat masjiene reeds taal, redenasie en kreatiewe sintese op 'n verrassende hoë vlak kan hanteer. Die nuutste modelle demonstreer vermoëns wat 5 jaar gelede ondenkbaar sou wees. Hulle skryf kode, navorsing sintetiseer, mediese vrae ontleed, selfs nuwe idees genereer. Maar taal alleen is nie intelligensie nie. Wat die debat verskerp het, is die kombinasie van KI met ander tegnologieë. Autonome agente wat take oor dae uitvoer, robotika wat met visuele en taktiele sensors leer, en biotechnologie wat die KI versnel word. Toe DeepMind se AlphaFold proteïenstrukture met ongekende akkuraatheid begin voorspel, het dit gewys hoe KI wetenskaplike ontdekking kan versnel, nie net administratiewe werk nie. Intussen bou maatskappye soos OpenAI en Anthropic al hoe meer kragtiger modelle. Sommige kenners meen ons is reeds in die aanvangsfase van die singulariteit, nie omdat KI reeds bewus is nie, maar omdat die eksponensiële kurwe onmiskenbaar begin geword het. Ander waarsku teen oordrywing. Hulle argumenteer dat die huidige KI steeds afhanklik is van menslike data, enorme energie-insette en rigiede argitekture. Selfverbetering is nog beperk. Ons sien versnelling ja, maar nie noodwendige ontploffing nie. So hoe naby is ons? As 'n mens kyk na 3 aanwysers, lyk die antwoord minder fantasties en meer pragmaties. Eerstens, tempo. Die siklus van modelverbetering het dramaties verkort. Wat vroeër jare geneem het, neem nou maande. Tweedens, integrasie. KI is nie meer 'n aparte navorsingsveld nie. Dit word 'n kennisinfrastruktuur in finansies, onderwys, medisyne en verdediging. Derdens, autonomie. Stelsels beweeg stadig van gereedskap na agente, van passiewe reaksie na doelgerigte aksie. As hierdie 3 tendense saamvloei, kan ons binne 'n dekade 'n wêreld wees waar KI navorsing ontwerp en selfs beleidsvoorstelle gegenereer teen 'n spoed wat menslike instellings sal sukkel om by te hou. Maar wat sou dit vir ons almal beteken? Vir werk beteken dit die herdefiniering eerder as die onmiddellike uitwissing. Soos tydens vorige industriële revolusies sal sekere rolle verdwyn, maar nuwe rolle sal ontstaan. Die verskil is tempo. Omskakeling sal vinniger moet plaasvind as ooit tevore. Vir ekonomie kan dit 'n era van oorvloed ontketen, waar kennisproduksies dramaties goedkoper word. Maar dit kan ook ongelykheid verdiep as toegang tot gevorderde KI gekonsentreerd bly. Vir politiek kan dit mag herkonfigureer. Wie beheer die meeste gevorderde KI? Nasionale state, multinasjonale maatskappye, oorgrondgemeenskappe? En vir die individu. Dit kan beteken dat elke mens 'n persoonlike superintelligente assistent het, 'n uitbreiding van jou eie kognisie. Maar dit kan ook beteken dat menslike uniekheid bevraagteken word. As die masjien beter kan redeneer, skryf en ontwerp, wat bly uiteindelik menslik? Hier raak die gesprek filosofies. Sommige sien die singulariteit as 'n bedreiging.
'n moontlike verlies van beheer. Anders sien dit as 'n volgende stap in die evolusie, 'n samesmelting van biologie en tegnologie. Miskien is die belangrikste vraag nie wanneer die singulariteit kom nie, maar hoe ons voorberei. Regulering, etiese riglyne en sosiale samewerking word al hoe dringender. Want selfs al is die ware singulariteit nog jare weg, leef ons reeds in 'n pre-singulariteit era van versnelde transformasie. Ons staan dus moontlik nie voor 'n skielike kosmiese ontploffing nie, maar eerder voor 'n sonsopgang wat stadig maar seker helderder word, totdat die wêreld onherkenbaar lyk. Is ons reeds in die aanvangsfases? Sommige data dui daarop. Is dit onafwendbaar? Nie noodwendig nie. Tegnologie is nie 'n lot nie, dit is 'n produk van menslike keuses. Vir die wegneem idee, op die voorrand van die singulariteit is die belangrikste vraag dalk nie of masjiene ons sal oortref nie, maar of ons wys genoeg sal wees om saam met hulle te groei. Dis al wat van vandag op, môre onder die soeklig. Tot volgende keer, bly nuuskierig, bly krities en hou die toekoms dop.